Broers en susters, waarom ons in ons kerk toe kom? Die kerk is leeg. Die malls is vol. Die mense is besig om op Sondag te jol. Dis 'n rapliedjie wat Karina geskryf het vir haar na maats van die skool. Jy kan hoor die ritme daarin. Ek kan my oë toemaak en sien hoe die Amerikaners op die maat van die rap hierdie woorde sing. Want weet jy wat, broers en susters, dit is baie sterk sosiale kommentaar. Op Sondag is die kerk leeg en die malls is vol. Want die mense is besig om dit te geniet. Waarom sal 'n kerk toe gaan? Want jy weet, die kerk is dood eenvoudig vir baie mense net nie meer cool nie. Waarom sal 'n kerk toe gaan? Weet jy die ou tydse gebruik dan nog plek in 'n moderne samelewing? Al daardie wonderlike nuwe maniere van kommunikasie. Nou, miskien is iemand dalk nou besig om te mikse terwyl ons besig is om te preek, ek weet nie. Waarom sal 'n kerk toe gaan? Moet ons nie dalk miskien iets anders oorweeg in die plek van die ou tradisionele erediens, sodat dit cool kan wees nie? Is die tyd dalk verby dat ek en jy in die kerk kom sit en ek kom luister na 'n stortvloed van woorde in die predikant? Dinge wat dalk baie keer by my verbygaan. Moet ek nog kom stil sit en aanvaar alles wat daar gesê word sonder teenspraak? Baie mense sê as jy mooi met hulle gaan praat, maar ons is moeg gepreek en deurgepreek. Want Sondag na Sondag is dieselfde ou storie oor en oor. Dieselfde ritueel. Ouderlinge lees voor. Selfe ou reëlings word gehandhaaf. Dieselfde ou boodskap word maar net weer verkondig. En toegegee, dis nie altyd dieselfde nie. Ja, so nou en dan is daar 'n mooi ouderling wat voorlees. Partykeer is daar 'n mooi storie wat vertel word. Maar tog word dieselfde ding maar net weer op 'n ander manier gesê. Elke keer dieselfde ding op 'n ander manier. En daarom die aandrag, broers en susters, wat deur mense se wegbly van die kerk gedemonstreer word. Sê tog asseblief na al die eeue weer iets nuuts. Gee tog mense iets nuuts om te ervaar. Iets om opgewonde te raak. Ja, iets soos die opwinding min of meer van 2 sportspanne wat stryd voer vandag om te wen. Ja, wat elke reël in die boek probeer verbreek om mekaar uit te oorlê. Geef van ons tog so iets. Dit is baie maklik om in ons tydsgewrig verveel te raak met hierdie byeenkoms wat ons op Sondag in die erediens. Kan so ongemaklike slaapsessie word. So erg dat jy wil wegbly. Ja, is die gevoel dat het lekkerder is om langs die viswater te slaap as hier op harde kerkbanke. Maar die vraag is, gaan die ding nie dalk eeuwe terug nie? Is dit nie dalk juist waarom Paulus dink toe hy die volgende in Kolossense 4 vers 3 geskryf het nie? Bid dat God vir ons 'n deur vir die woord oopmaak, sodat ons die geheimenis vir Christus kan verkondig. Ja, in sy omstandighede het hy ook dieselfde vraag gevra en gesê bid dat God vir ons 'n deur sal oopmaak, sodat ons Christus kan verkondig.
Paulus het baie goed geweet dat hy en die ander bedienaars van die woord in die eerste plek die engele was nie. Hy het ook geweet dat niks of niemand 'n deur vir God se woord kan oopmaak, behalwe God self nie. Nie Paulus nie, hy wat erken dat hy nie hierdie vreeslike orator was nie. Wat ook erken dat hy nie kon kulkinsies uithaal om dit te doen nie. Hy het geweet dat niks of niemand behalwe God die woord vir mense kan oopmaak nie. Dat niemand buiten God die koms van die woord in die erediens kan waarborg nie. Geen graad in teologie nie, broers en susters. Geen uriese navorsing. Geen nominale vermoë om baie mooi te kan praat nie. Ook nie briljante Bybelse insigte nie. Want God self maak die woord deur sy gees oop. God kom self deur sy woord na ons toe. As die gees nie met die woord deur ons praat nie, dan is alles te vergeefs. Sommer net 'n gefluister deur 'n sleutelgat. Daarom sê Paulus vir ons in Kolossense 4, bid vir die erediens. Bid vir hierdie byeenkoms. Nie net die predikant moet bid nie, maar almal wat in die gemeente behoort, almal wat hiernatoe kom bid, dat God vir ons die deur sal oopmaak. Bid, sê Paulus, dat dit sal gebeur. Bid dat die gees van God in elkeen se hart en verstand inkom. En hierdie byeenkoms elke keer 'n onvergeetlike ervaring maak. Broers en susters, jy sien, dit hang tog ook van my en jou af, of die deur vir die erediens sal oopgaan, of die woord tot ons sal spreek. Ons moet bid. Wanneer ons bid in die Here se teenwoordigheid tydens die erediens afspreek, daar hou nie gepraat van baie woorde op. Wanneer die Here in ons midde inkom, hou die preekmoegheid en die verveeldheid op. Want dan ervaar ons die geheimnis van Jesus Christus. Dan word die onbekende aan ons geopenbaar. Dan hoor en sien jy dinge soos jy dit nog nooit van tevore gesien het nie, of gehoor het nie. Dan verstaan jy die lewe anders. Hoor jy die woord elke keer weer asof dit nuut is, asof dit die eerste keer is. Maar fyn het immers gesê, die Bybel is soos 'n bril wat die dobbigheid vir ons oë wegneem en ons 'n helder blyk op God se wil gee. En daarom terug na die woord. Broer en suster, weet jy dat ek en jy eintlik met 'n tintelende gevoel van opgewondenheid, ja, op die punt van die kerkbank elke Sondag hier moet sit, met 'n hart wat vinniger klop, met 'n asem wat ingehou word, elke keer, ongeag die welsprekendheid van die predikant. Want in erediens gaan God self die geheimnis van Christus openbaar, en dit mag ons nie mis nie. Erediens is baie meer as 'n geselsie oor koetjies en kalfies. Inteendeel, dit is 'n saak van lewe en dood. Want hier staan jy die kans om die heil, die ware lewe te ontvang. Hier kry jy die kans om oor te gaan van dood na lewe. Want elke preek is so behoort te wees, vertel jy die heil van Jesus Christus. Kom dit weer opnuut in jou midde in. Kom God en Christus
na jou toe. Daarom moet jy kerk toe gaan, soos wat daar in Hebreërs 10 staan. Na die plek waar dit gebeur. Want in die kerk kom die heil na jou toe, op jou af. Die preek doen iets. Dit bemiddel verlossing. Maar broers en susters, dit doen ook nie alles nie. Dit skenk die heil aan jou, maar ja. Maar wat? Maar wat aan jou geskenk word, dit moet jy ook aanneem. Die vraag daarom is nie alleen, wat doen die preek met my nie? Die vraag is, wat doen ek met die preek? Ja, broers en susters, as ons geluister het, wat gaan ons van hier af uit en gaan doen? Het jy al vir jouself gevra, wat maak jy met die preke wat jy al gehoor het? Want die preek eindig nie daar waar die predikant amen sê nie. Nee, dit begin juist daar. Die woord mag nooit stom word, wanneer die kerkdeure agter jou teen die koster gesluit word nie. Want die woord wat hier verkondig is dan in ons monde, en in ons harte. In ons monde wat ons in staat stel om dit te gaan uitleef, te gaan doen met woord en daad. Soos jy moet bid, dat daar hier by die erediens iets sal gebeur. Net so is jy deel van dit, wat by die erediens daar buite gaan gebeur. Hier in die kerk, hier verkondig die predikant die woord. Maar daar buiten sit jy, broer en suster, daar word jy en ek die deur waar die woord van God vir die wêreld oopgaan. Besef ek en jy dalk hierdie verantwoordelikheid? Besef jy dat dit deel is van die erediens, die voortsetting daarvan? Dat jy as ware die erediens daar buite is? Miskien moet ons ook bid soos van Roeder gebid het. Here, ek kom te veel kerk toe om te rus. Julle gaan te min uit die kerk om te gaan werk. Geen stel my in staat om wat aan my geopenbaar is, die geheimnis van Christus, aan ander te gaan openbaar. En die vraag is, broer en susters, sien jy kans hiervoor? As jy buite staan en jy wil inkom, nie omdat dit nie meer cool is nie, vraag dan, bid dan asseblief toch net saam met die gelowiges, dat God vir ons die deur vir die woord oopmaak, dat ons die geheimnis van Christus Jesus kan verkondig. Om weg te bly is nie 'n opsie nie, inteendeel. Hebreërs sê ons mag nie wegbly nie. Ons moet mekaar, sê Hebreërs, eerder aanmoedig om daarin te kom, na mate die oordeelsdag nader kom. Ander waarheid, as die woord verkondig is rampspoedig. Maar gelukkig, broers en susters, voorsien God in sy genade altyd mense, wat altyd ander weer laat terugkeer, na die skrif, na die woord. Mag dit jy wees, broer en suster, wat dit doen, want dit is jou opdrag. Mag elkeen van julle so deur die woord geïnspireer word, dat julle werktuie is in God se hand. Mense wat ander laat terugkeer na die plek waar gelowiges behoort. Hier waar ons God se woord saam oordink en hier waar ons saam kan aanbid. Amen.